Goeiemôre matematik en welkom by hierdie donderdagmiddag se sessie. En ons gaan vandag net aangaan met versoeningsstate. Ons het gister gekyk na bankversoeningsstate, maar vandag gaan ons bietjie kyk na krediteureversoeningsstate. Nou ek weet ek het vir julle gesê dit gaan nou baie oor herhaal, herhaal, herhaal en dit is dis regtig so. Ons gaan 'n klomp teorie nou konstant herhaal want as jy die teorie en en jy kan die teorie verstaan, dan is dit makliker om dit toe te pas. So ons gaan vandag weer eens volledig kyk en ons bring die graad 11 sit nou hier by in. Waar ons gaan kyk na die debiteerde en die krediteerde versoeningsstate se teorie gedeelte. Ons gaan ook daarbyvoeg en dit is my nogal die belangrike aspek, ons vergeet baie keer as ons met die graad 11s praat, daar is 'n gedeelte wat matriekwerk is wat ek baie rustig deur gaan gaan wanne dit gaan oor ouderdomsontleding van debiteerde wat matriks van moet kenis dra maar die graad 11s op die stadium kan net so met so een oor daarna luister maar ons fokus gaan vandag wees om te gaan kyk na die krediteerde versoeningsstaat nou daar is regtig 'n klomp inligting wat ons vandag vir julle gaan wys ek het ook iets niets bygesit vandag in die vraag waarmee ek werk wat ek dink ons op die stadium partykeer so bietjie nalat om te gaan kyk. Maar jy sal sien soos wat ons besig is met die vraag dat daar is ongelooflik baie teoretiese aspekte waarna ons moet kyk en wat ons na moet verwys. So kom ons maak seker dat ons die teorie mooi onder die knie kry in terme van wanneer moet iets dubbel gedoen word? Wanneer as dit net 'n gewone regstelling, waar moet die regstelling plaasvind? Want daardie is die foute wat ons gewoonlik maak. En in 'n matriekeksamen vrae stel, gaan baie kinders sê nee maar die krediteerder versoeningsstaat of die debiteerder versoeningsstaat tel gewoonlik maar miskien 10 of 15 punte. Die belangrikheid van daardie 10 of 15 punte is as jy dit kan doen, dan beteken dit is 10 of 15 punte wat jy het. Reg en daarom sien ek altyd die bankversieningsstaat en die krediteerde versieningsstaat as die maklike vraag waarna ons moet kyk waar ons eintlik ons punte moet gaan opbou. Reg. Nou hy kan moeilik gestel word, hy kan moeilik gevra word ek stem saam, maar ons moet probeer om seker te maak dat ons al hierdie aspekte so goed kan doen dat dit moet die vraag wees wat ons onsself vertrou meer kan meer kan opbou. Nou selfvertroue is 'n ding wat ons regtig nodig het in 'n rekeningkind vrae sou onthou. Die opset lyk like ietwat bietjie anderster met die twee vraestelle en dat jy hulle 2 ure vir elke vraestel het, maar ek sê wee. As 'n mens 'n spesifieke afdeling goed ken en goed kan doen. Want ons gaan nou inoefen en inoefen en inoefen voordat ons gaan begin met ons rekordeksamen en ons eindeksamen. Dan gaan jy kan sien waar die basiese aspek dan lê rondom die versoeningsstaat. So matriks, wees net so bietjie rustig met my, want ek gaan nou weer deur dieselfde teorie gaan wat ons in vroeë lesse gehad het, maar ek sê weer, ek moet dit met julle doen dan toe beter ons ons teorie ken, hoe makliker gaan die toepassing van die vrae wat julle in eksamen kan kry. So kom ons gaan kyk na die PowerPoint aanbieding en kom ons gaan deur al die teorie en dan kan ons die graad 11s net weer mooi op datum kry presies voordat ons dan nou die stadium is. Nou wat ons PowerPoint aanwending aanbetref, sal julle sien dat ons gaan kyk na versoeningsstate en ons gaan fokus op debiteerde en krediteerde versoeningsstate. Nou ons gaan eersstens kyk na die debiteerde versoeningsstaat en ek sê weer, die debiteerde versoeningsstate word redelik min gevra in 'n matriekrekordeksamen en eindeksamen. En ek het een jaar het ek so nogal gesê dat hulle vra dit min en so waar as vet daar gebeur dit nou in daardie rekordeksamen dat hulle vra die debiteureversoening. So dit kan gebeur. So kom ons kyk na die debiteureversoeningsstaat se teorie. Nou hierdie is 'n interne kontrolemateriaal in ons besigheid of in ons onderneming want ons moet kontroleer dat ons debiteure kontrole rekening in die algemene grootboek en die lys van debiteure saldos in die debiteure grootboek moet altyd dieselfde wees en daarom kan jy sien die volgende punt sê ons wil hê daar die debiteure lys moet vergelyk word met die debiteure kontrole rekening Die saldo van die debiteure kontrolerekening moet altyd dieselfde wees as die debiteure lys. Want onthou ons gebruik dieselfde transaksies wat ons gebruik om die debiteure kontrolerekening in die algemene grootboek te doen, gebruik ons ook om die debiteure lys op te stel. Daarom moet hierdie twee saldos altyd gelyk wees aan mekaar. Nou, u gaan 'n paar goedjies hê wat ons nou sê hoe tref ons onderskeid oor waar die regstelling moet plaasvind? Die fout kom slegs voor in die debiteerde kontrolerekening. So die fout is in die debiteerde kontrolerekening gemaak. So ons moet dit gaan regmaak in die debiteerde kontrolerekening. Met ander woorde ooglopende inskrywings aan die verkeerde kant van die debiteerde kontrolerekening. Soos byvoorbeeld Bankinkorting toegestaan wat aan die debitekant van die debiteurekontrole rekening aangeteken word. Ons weet mos dat dit moet aan die kredietkant wees want as die debiteure hulle skuld betaal, dan beteken dit hulle skuld word minder aan die kredietkant. So as daardie inskrywing aan die debietkant aangetoon word, moet ons weet dat ons met hom aan die kredietkant gaan inskryf en regmaak. Inskrywings wat nie in die debiteurekontrole moet verskyn nie. Nou partykeer gebeur dit dat daar miskiene inskrywing ins, insluit wat nie in die debiteerde kontrole rekening wees nie dan moet ons hom net gaan uithaal. As die saldo van die debiteerde kontrole rekening verkeerd is in die algemene grootboek, dan kan ons dit net in die algemene grootboek gaan regmaak. Nou hierdie is een waarmee ons partykeer bietjie stoei. Maar die fokuspunt is alreeds in die eerste woord van daardie sin. Kolomtotaal is verkeerd opgetel in hulpjournale of verkeerdelik oorgeboek. So met ander woorde, daardie kolomtotaal is in die hulpjoernaal verkeerd opgetel. So met ander woorde, ons het hom verkeerd oorgeboek na die debiteure kontrolerekening in die algemene grootboek. Onthou, die totale gaan net na die debiteure kontrolerekening toe. Dit gaan nooit jou debiteure grootboek gaan oor die individuele transaksies wat in die hulpjoernaal fisies aangeteken word. So dis net die kolomtotaal eers wat 'n infodet op my debiteerde kontrolerekening in die algemene grootboek. Die fout kom slegs voor in die debiteerde lys. Met ander woorde, hy's verkeerdelik oorgeboek na die debiteer se rekening of wat ook al. So kom ons sê die lys is foutiewelik opgetel. Natuurlik as die lys foutiewelik opgetel is, dan is die fout mos amptelik eintlik in my debiteerde grootboek. En dan moet ek dit daar gaan regmaak. Kyk mooi, die saldo is foutiewelik oorgedra vanaf die rekening na die debiteerde lys toe. Karel daai net. Saldo is foutiewelik oorgedra vanaf die rekening na die debiteerde lys toe. As jy dit die debiteerlys opsalwing kykie mos wat's die laaste saldo van jou debiteer en dan draai dit oor na die debiteerde lys toe. En baie keer maak 'n mens daar so 'n klein foutjie wat 'n mens dan moet gaan regstel. Saldo's verkeerd bereken in debiteer se rekening, jy moes dit opgetel het, nie het mskien afgetrek of wat ook al. Daardie tipe van foutjies kom voor, so met ander woorde, ons moet dit net gaan regstel. Foutiewelik oorgedra vanaf die hulpjoernaal na die debiteer se rekening. Met ander woorde, die bedrag is kom ons sê 540 en ons het dit per ongeluk oorgedra na die debiteer se rekening as 550 of 450. Jy draai twee syfers om. Dan moet jy dit gaan regstel. Foutiewelik oorgedra na die verkeerde kant van die debiteur se persoonlike rekening. Nou, ek gaan dit nou sê, want ek gaan later weer daarop fokus. As ons dit aan die verkeerde kant van die debiteur se rekening oorgeboek het. Met ander woorde, kom ons sê die debiteur het op skuld by ons gekoop. Met ander woorde, ons verkoop op krediet. Intrek dit oorboek na die debiteer se rekening toe, toe het ek dit gaan plaas aan die kredietkant. Nou danhou dan ons debiteer grootboek as die bedrag gekrediteer word, dan beteken dit ons trek dit mos af. Nou as ons hom gaan aftrek het, dan beteken dit die transaksie is mos fout, die wil ek hanteer, want uiteindelik op krediet gekoop. So ek het op krediet aan hom verkoop so sy skuld moes meer geword het, maar nou het ek sy skuld gaan minder maak. So om die fout nou reg te maak, moet ek die fout gaan regmaak deur om te debiteer, maar dan moet ek aantoon dat hy dit op krediet gekoop en dis sal hy dan weer 'n tweede keer dan debiteer moet word om die fout dan reg te stel. Foute wat die debiteure kontrole rekening en die debiteur lys li raaks. Met ander woord is daar nou al twee. Dis nie net die een nie, dis al twee van hulle. Transaksies wat glad nie aangeteken is nie. Mense as transaksies nie in 'n hulpjoernaal opgeteken is nie, dan gaan hy nie my debiteure kontrole rekening verskyn nie en hy gaan ook verseker nie my debiteur se privaat rekening of persoonlike rekening voorkom wat ons in die debiteure grootboek het nie. So dit beteken dadelik dat hy sal by altoe die plekke reggestel moet word. Verkeerlik vanaf die bron dokument na die hulpjoernaal toe aangeteken. Die bronnoekemente straal waar jy dit verkeerdlik in die hopienaal aangetoon. So met ander woordie gaan dit verkeerd optel wat jou debiteerde kontrolerekening gaan beïnvloed. En natuurlik gaan nie daai foutiewe bedrag wat jy nou in die hopienaal oorgeboek het of aangetoon het, gaan nie dan natuurlik foutiewelik oorboek na die debiteerde grootboek toe. So daardie fout moet dan ook weer reggestel word in die debiteerde grootboek. Foutiewe be dra op die bron dokumente ek dink nie ek voel daaroor te sê nie as die bedrag foutief op die bron dokument was en ons gaan dit foutiewelik oorboek na die hulppenaal toe van die hulppenaal van ek dit foutiewelik oorboek na my debiteerde kontrole rekening toe sowel as na my debiteerde grootboek toe nou hier kom die gedeelte vir die matriks dat ons net vir 'n oomblik bietjie daarop stil staan en ek gaan dit nogal doen dis my baie belangrik die debiteerde ontledings wat ons doen die debiteure ouderdomsontleding is regtig baie baie belangrik want jy wil weet hoe gereeld jou debiteure hulle skuld betaal. En daardie skuld wat hulle betaal moet bestuur word. Jy kan nie dit net los as hy ou nie sy skuld betaal nie. Jy moet hom op 'n gereeldelike basis gaan basies aanhets om sy rekening te betaal. So dis 'n belangrike interne kontrole beheermateriaal wat ons het want ons moet doodseker maak dat hierdie mense hulle skuld betaal op die tyd soos wat dit nodig is. Nou, daarvoor moet ons eers 'n paar begrippe mooi rustig deurgaan en die begrippe waarna ons moet gaan kyk is wat is 'n kredietlimiet? Nou 'n kredietlimiet is die totale bedrag wat 'n debiteur op skuld mag koop. Ons het vroeër gepraat het ons die term gebruik kredietplafon Maar kredietplafon en kredietlimiet is dieselfde. Met ander woorde, dis regtig die maksimum bedrag waarvoor 'n debiteur op skuld mag koop by jou besigheid. Dan gebruik ons die term huidige balans. Nou die huidige balans is die bedrag wat deur die debiteur verskuldig is. Met ander woorde, sy totale bedrag wat hy verskuldig is. Met ander woorde, as hy ons 6 maande terug se geld nog skuld, Dan is die huidige balans dit wat hy in totaal aan ons verskuldig is. Nou lopend sê ons dis die bedrag wat deur die debiteur aangekoop is gedurende die maand. Met ander woorde as ons in Maart maand is, dit wat hy dan in Maart maand aangekoop het, dit is dan sy lopende bedrag wat hy aan ons skuld. Dan kom ons by die 30 dae. 30 dae is die bedrag verskuldig deur die debiteur vir aankope in die vorige maand. So met ander woorde, die eerste een is in hierdie maand en dan 30 dae is die maand voor dit. So as ek 'n voorbeeld kan gebruik, kom ons sê die lopend is in Junie maand, dan beteken dit ons 30 dae gaan wees Mei maand. Reg? En as ons nou aangaan en ons sê wat is 60 dae, dan sê ons die bedrag deur die, die debiteur verskuldig van 2 maande gelede. Ondaan ons is in Junie maand, ons het gesê 30 dae is Mei. So dit beteken dan dat 60 dae is April maand. 90 dae Kom ons gebruik weer eens gou die voorbeeld vir voor ons om na die definisie kyk. As ons in Junie maand is, dis lopend, dan 30 dae is Mei maand, 60 dae is April, so 90 dae is Maart. Fakt so 90 dae terug het hy hierdie bedrag by ons op krediet gekoop en ons nog nie betaal nie. So ons het nog nie daardie geld wat hy in daai maand gekoop het ingevorder nie. En dan 120 dae sê ons vir hulle die bedrag het hierie debiteer verskuldig van 4 of meer maande gelede. So met ander woorde nou kan ons weer gaan kyk. Junie maand was ons lopend. So 30 dae was gewees Mei. 60 dae was gewees April 90 dae was gewees Maart maand so 120 dae sal dan wees Februarie, Januarie of langer. Reg? Ons gaan slegs fokus op die volgende matriks. Jy moet slegs kommentaar kan lewer soos die volgende. Debiteer oorskry hy se kredietlimiet. Hy is 'n swak betaler. Hy is agterstallig. Hy kom nie sy kredietterme na nie. So dit is alles goedjies waarna ons kan gaan kyk. En ek weet as julle dit hoor nou al by my matriek en ek dink die graad 11 gaan ook nog gewoond raak daaraan. Syfers moet altyd getoon word. Maak nie saak wat ons doen hier, daar moet altyd syfers getoon word. Nou kom ons by die fokuspunt vir vandag se les en dis kreditering vir soeningsstaat. Nou die krediteerder versoeningsstaat sê ek weer dit is miskien min punte maar dit is punte wat 'n mens verseker in die bank moet hê as jy jou vraestel vat. As jy die vraestel vat en jy sien krediteerder versoeningsstaat moet jy eintlik so opgewonde wees want jy kan dit doen en dit is reg. So kom ons kyk hoe lyk sy teorie. Hier is ons fokus om die krediteerder se rekening, met ander woorde die krediteerde grootboek te vergelyk met die rekeningstaat. Nou die krediteerde grootboek is uit die beesigheid se oogpuntheid. Reg. So met ander woorde, krediteerde grootboek sê dit is my krediteer, 'n krediteer is 'n las en nou moet jy onthou dat 'n las word meer aan die kreditkant en 'n las word minder aan die debietkant. So as ek 'n krediet koop, gaan my skuld meer word aan die kreditkant, maar as ek my skuld betaal of goedere terugstuur, gaan my skuld minder word aan die debietkant. Nou Die rekeningstatus mos uit ons krediteerder se oogpunt uit. Nou, plaas jouself nou gou in in jou krediteerder se skoene. As jy die krediteer is van kom ons sê Piet Pompies handelaars. En jy moet vir Piet Pompies handelaars nou 'n rekening opsal. Jy het aan hom op krediet verkoop. Dan is hy mos vir jou 'n bate. So uit jou krediteerder se oogpuntheid is jy vir hom 'n bate. En elke keer as jy by hom op krediet koop, dan word dit wat jy aan hom geskuld het meer. En dit wat jy dan aan hom skuld is vir hom 'n bate want hy besit jou basies in daardie situasie. So die bate word dan meer aan die debitant. So die rekeningstaat sal in hierdie geval as jy op krediet koop, sal hy gedebiteer word, maar jou krediteure grootboek sal gekrediteer word. Die teenoorgestelde gaan ook dan gebeur. As ons goedere terugstuur of ons rekening betaal, by ons gaan dit mos outomaties ge debiteer moet word want ons skuld word minder. Natuurlik as jy hom minder skuld, dan word sy bate minder en sy bate word weer minder aan die debiet van die kredietklant. Na die prosedure vergelyk die krediteerder se grootboekrekening in die krediteerder grootboek met die rekeningstaat. Die verskille moet dan reggemaak word in die verskeie boekhoudingsprosesse. Nou, indien die fout in die krediteure grootboek voorkom, moet dit in die onderneming se boekhoudingsproses, naamlik die krediteure grootboek, reggemaak word. Indien die fout reggestel moet word op die rekeningstaat, sal ons dit aanteken in die krediteure versoeningsstaat. En dit is dan waar die teenoorgestelde goeder nogal van kardinale belang is. Een aspek wat ek addisioneel wil byvoeg, een van die foute wat gemaak kan word is dat die inskrywing aan die verkeerde kant kan plaasvind. Hier moet die regstelling dubbel aangeteken word. Die regstelling van die fout plus die aanteken aan die regte kant. En dit het ek nou-nou met die debiteure grootboek ook nog redelik duidelik vir jou probeer verduidelik, maar ek dink dit in die praktiese gedeelte gaan dit miskien net makliker wees. Nou, ons gaan 'n oefening doen nou waarna ons gaan kyk en dit is dan die totale prentjie van die teorie rondom ons krediteere en debiteere versoeningsstaat. Nou hierdie oefeningetjie is eintlik 'n kort oefeningetjie. Is eintlik vanonderstel om in 15 minute klaar te wees. Ek dink ons gaan vandag 'n bietjie langer spanneer omdat daar iets nie iets is wat ek bygesit het. So kom ons gaan kyk gou-gou na dit wat ons moet gaan doen. Die krediteere versoeningsstaat sê ek vir jou bestudeer die inligting geneem uit die rekeningkundige rekords van MKR handelaars ten opsigte van transaksies met 'n krediteerder Snappy Chefs. Nou, as ons nou verder gaan kyk, sal u daar die inligting sien bereken die korrekte bedrag wat volgens die krediteerder grootbekom 31 Mei 2019 aan Snappy Chefs verskuldig is en stel die krediteerder versieningsdatum van MK Rhandelaars met Snappy Chefs op 31 Mei 2019 op. Kyk na die inligting wat ons nou vir u gee krediteureversinstaat van MKR handelaars op 30 April 2019. Nou het nou sopas gesien ons wil die krediteureversinstaat van 31 Mei, maar nou gee ek vir jou krediteureversinstaat van 30 April. So dit is foute wat die vorige maand gemaak is wat ons nou moet gaan kontroleer om te kyk of dit wel plaasgevind het en of dit reggemaak is. As dit nie reggemaak is nie, moet ons dit weer op ons huidige krediteerde versoeningsstaat gaan aantoe. Onthou nou gou. Ek gaan dit vinnig vir jou wys want dit is wat jy moet kan sien. 99% van die tyd kyk ons uit die krediteer se oogpunt uit. So met ander woorde, hierdie bedrag soos wat dit die is, moet aan dieselfde kant wees op my rekeningstaat van dit wat ek nou vir jou uitgelig het, is wat ons op die stadium uit alle oogpunt gesien het en reeds aangeteken het. So nou moet ons gaan kyk dat daardie bedrag aan daardie kant is. So die R1750 moet aan die kredietkant wees. Die 740 moet aan die kredietkant wees. Die R5460 moet aan die kredietkant wees. Die R8100, R4300 en R7140 moet aan die debietkant van die rekeningstaat wees want dit is uit hulle oogpunt uit reeds aangeteken. Die 1% wat ons uit ons eie oogpunt uitanteeken is dan die laaste gedeeltjie wat ek nou vir daar uitlig en dit is die kredietsaldo volgens nie krediteerde grootboek. So ons gaan nou vergelyk voordat ons met enigiets anderster gaan begin. By BC ons vir op 31 Mei 2019 hierdie persoonlike rekening van Snappy Chefs in die krediteerde grootboek van MKR Handelaars 'n kredietsaldo van 1575 getoon voordat die gegewe rekeningstaat en enige van die addisionele inligting in ag geneem is. So dit is wat ons gesê het ons aan Snapies Ches verskuldig was op 31 Mei 2019. Nou ons gaan nou nou na die antwoordblad toe gaan, ons like begin met dit. En dan kan jy sien, ek gaan nou net al die transaksies hier gaan nie. Daar's ons rekeningstaat. So ons gaan ons rekeningstaat vinnig gegaan moet vergelyk en gaan 'n paar goed vir jou wys en dan gaan ek dit aandklik saam met jou doen. Hier is die Volgene foute en weglatings wat ontdek is, ons gaan elkeen van hulle individueel hanteer. Nou kom ons kyk gaga eerstens na die vergelyking en ek gaan dit vir jou probeer gaga wys op ons antwoordblad. Kom ons doen gaga B. Op 31 Mei 2019 het die persoonlike rekening van Snappy Chefs in die krediteerder grootboek van MK Handelaars 'n kredietsaldo van 1575 getoon. So dit is die foutiewe saldo volgens my krediteerder grootboek. So ek kan daar alreeds die foutiewe saldo daar gaan aandoon. Dit is 1575. Hierdie vergelyking is die belangrikste want as jy dit reg doen, is die res van die goeders eintlik vir jou maklik. Ek gaan dit vir jou aandui met klere. Kom ons kyk of ons dit op die manier kan doen. Daarso kan jy sien die 18230. Kom ons maak dit geel dat ons dit kan konstant reghou. Kyk gou-gou hier. Daar is my saldo 18230. Gaan jy so dit is korrek. Nou gaan ons en ons gaan kyk die volgende bedrag is krediteer cheques nog nie vir betaling aangebied nie 1750. Ek gaan terug dis aan die kredietkant, sy so moet aan die kredietkant op byrekening staat wees en kyk gou-gou daar, daar is dit aan die kredietkant van die rekening staat. So dit het nou verskyn so dit is reg so ek hoef nie weer daarna te kyk nie. Die volgendeene is debiteer fakture nog nie aangeteken nie nommer 144 vir R8100. Ons gaan ons rekeningstaat toe dalk kan jy sien faktuur 144 R8100. So hy is daar so ons merk hom af en daar kan ek hom ook gaan afmerk hy's klaar. Die volgende is faktuurnommer 148. Nou, ek gaan hom eers ooplos. Ek sal dit eerste aanteken as ek daarmee begin, maar tjek nommer 148 vir R4300. Kan jy gaan kyk aan die debitekant? Kan jy soek? Daar is geen R4300 nie. So, ons kan hom gaan merk. Kom ons merk hom in 'n totale ander kleur en kom ons sê ons maak dit vir hom rooi. Want ons moet weer teruggaan na hom toe korting wat weggelaat is R740 aan die kredietkaart. Sy so moet hier ook aan die kredietkaart wees. Daar kan jy dit sien aan die kredietkaart. Ons sien hom, so ons maak hom geel en dan gaan ons net op boontoe na ons krediteure voorsieningsstaat en hy is dan ook geel. Krediteer die bedrag wat foutief gedebiteer is vir 5460. Kom ons gaan kyk op ons rekeningstaat. Daar kan jy sien hier na bewys 5460. So hy's afgemerk en hy is dan reg. Dan is so nog debiteer bedrag foutief gekrediteer 7140. Kom ons gaan kyk gou-gou daar. Hy moet aan die debitekant wees en weer eens hy verskyn nie daar nie. So daai fout is nog nie reggemaak nie. So daarom moet ek hom dan nou daar gaan aantoon dat hy nog nie reg is nie en ons gaan hom aanteken in rooi. OK, ons is klaar met B. So kom ons gaan kyk nou na ons rekeningstaat. Een van die goedes wat belangrik is, is ons moet weet waar om te begin. Nou daar is die eindsaldo volgens ons rekeningstaat. Vat R17000. Nou kyk gou-gou hier. Ons het gesê ons saldo is 1575. So daar's 'n redelike groot verskil tussen die twee. Reg? So daarom gaan ek na my krediteure versoeningsstaat toe en ek gaan toon daai foutiewe saldo. Nou, as dit 'n positiewe bedrag is, dan beteken dit ons skuld nog geld aan hulle. So dit is 'n debiet saldo volgens rekeningstaat. Nou 'n debiet saldo volgens die rekeningstaat beteken dan ek moet hom aan die debiteur gaan aantoon en die bedrag was gewees R17000. Nou dit is wat ek vir nou-nou gesê het. Ek sal dadelik gaan en eers gaan aantoon wat het ek nog nie op my rekeningstaat reggemaak wat ons moes gedoen het. So daar's nog 'n bedrag uitstaande van R4300 en 'n bedrag aan die debiteur van R7000 in orde te fiets. So ek sal dit heel eerste gaan aanteken. En dit sal presies op dieselfde manier aangetoon word. So dit sal wees soos wat dit dan daar is debiteer faktier 148 nog nie aangeteken En ons het dit aan die debitekant gehad en daardie bedrag was gewees 4300. Die ander een was 'n fout wat ons nog moes aangeteken het wat nog nie reggemaak is op ons rekening staat nie. So dit sal wees debiteer bedrag foutie wil ek gekrediteer. En dit is dan aan die debiet kan 'n bedrag van 7140. So dit is twee foute wat van die vorige maand af kom wat nog nie reggemaak is nie. En nou moet ons gaan lees wat sê ons transaksies wat hulle vir ons gegee het. Nou as jy daar gaan kyk, sal jy sien hulle begin met die addisionele inligting en ek gaan probeer om die rekeningstaat vir jou so naweers nou moontlik toe dat jy die bedrag die heeltyd kan sien. So kom ons kyk. Die eerste een sê ons vir jou Snappy Chefs het nagelaat om korting van 5% op die betaling van 7 Mei 2019 in berekening te bring. Probeer met hierdie gedeelte mooi raak lees. Korting van 5% op die betaling. So met ander woorde, as jy 'n bedrag betaal het, dan kry jy slegs 5% korting op daardie bedrag. So nou moet ons gaan kyk, dit was gewees op 7 Mei, ons het 7 Mei R8300 betaal en ons moes 5% korting gekry het op R8300 en dit is nie toegestaan nie. So met ander woorde, ons verdien dit, so ons moet dit gaan byvoeg. So dis 'n fout wat op die rekeningstaat reggemaak moet word. So daarom gaan ek en ek gaan dit by die rekeningstaat byvoeg en dit gaan wees krediteer korting weggelaat op 7 Mei. Nou, ek gaan nou net die berekening vir jou wys dat jy dit kan sien. Ons betaling was gewees R8300 en ons ontvang 5% korting op dit. So ons maal dit met 5 gedeel deur 100. So met ander woorde, dis 'n bedrag van R415. Reg? Ons volgende transaksie wat ons dan nou moet kyk by nommer 2 sê ons faktuur 218 en daar gaan ek dit sommer gou vir jou wys faktuur 218 vir R12000 op 11 Mei 2019 is deur MKR handelaars aan die debietkant van Snappy Chef se persoonlike rekening in die krediteure grootboek aangeteken. So die fout is gemaak in die krediteure grootboek nou 'n faktuur moet mos in die krediteure grootboek aan die kredietkant wees. Nou ek sê vir daar ons het dit aan die debitekant aangeteken. So met ander woorde dis een van daai ons moet die fout wat ons gemaak het gaan regstel. Met ander woorde dit moet gekrediteer word met die R12000 en dan moet ek die faktuur vir die aankope gaan aanlyn sodat dit is nog pluse R12000. En dit is in die krediteure grootboek, so daarom moet ons dit by ons krediteerde grootboek by 1.1 gaan regmaak. So ons moet dit nou bytel en daar's twee maniere hoe jy dit kan aandoon. Die een manier is dis 12000 plus dan nog 12000 vir die aanteken van die transaksie, dan is hy eers reggemaak. Of jy kan dit gaan toon as een bedrag en ek gaan dit sommer in rooi vir jou daar toon. Of jy kon net gesê plus 24000 rand. Jy sal die punte in al twee die gevalle dan kry. As 'n mens nou by aanswydering nommer 3 kom sê ons vir julle kredietnota 703, daar gaan ek kom weer vir jou uitlig kredietnota 703 op 19 Mei 2019 is verkeerdelik deur Snappy Chefs. Met ander woorde ons krediteer op die rekeningstaat vir MKR handelaars afgetrek. Die voorraad is deur MKR winkels teruggestuur. So met ander woorde is totaal na alle ander besigheid. So dit moes nie op ons rekeningsstaat verskyn het nie. So met ander woorde, hy's daar aan die kredietkant. So met ander woorde, nou moet ons hom gaan debiteer. So met ander woorde, in ons krediteerde versoeningsstaat, want dis waar ons dit moet gaan regmaak, gaan ons sê debiteer kredietnota 703 op 19 Mei. So met ander woorde, net om weer terug te gaan, kom ons kyk net wat die bedrag was. Die bedrag was daar gewees 3080. So daarom dan aan die debitekant 3080. Ons volgende aansuiwering of regstelling wat ons moet maak is by nommer 4 en dit is MKR handelaars het die terugsendings per kredietnota 712 op 21 Mei 2019 verkeerdelik as R400 in die persoonlike rekening van Snappy Chefs geboek staaf. Nou daai kredietnota kan jy daar sien is R4000. Hulle het basies net 'n nul vergeet. So wat ek nou gaan doen is die volgende. Jy moet gaan kyk na wat die korrekte bedrag was. Nou die korrekte bedrag was R4000. Die faktiewe bedrag gaan trek jy af en dit is R400. En dit gee vir jou bedrag van R3600. Maar nou moet jy gaan kyk, dis R3600 aan die kredietkant op die rekening staat. So daarom moet hier die regstelling plaasvind in my krediteure grootboek want die fout is gemaak in die krediteure grootboek. Dan kyk ons dan die persoonlike rekening van Snappy Chef geboekstaaf so met ander woorde die fout is in die krediteerde grootboek gemaak. Ons moet dis, ons het net R400 daar gehad. Ons het terugsendings gedoen. So met ander woorde, ons rekening moet minder word met R3600. Genie, nou nou wys daar's iets wat jy gaan vergeet en ek wil dit eintlik sommer nou doen. Omdat ek by die krediteerde grootboek is. Kyk gou-gou daai laaste transaksie. Die laaste transaksie sal jy sien, daar staan joernaalbewys. Nou ek los dit juis uit want ek wil hê jy moet dit kan sien. Daar moet by staan rente. Reg? Nou hulle het ons rekening belas met rente. En daardie rente is dan nog nie op my rekening aangetoon nie. So daarom moet ons dan gaan kyk dat ons dit nog by die rekening moet gaan byvoeg. Rente as ons rekening belas met rente skuld ons hulle meer, so dis plus R1390. Kom ons gaan kyk na die laaste klompie aansuiverings en daar sê ons vir hulle gou-gou, Snappy Chefs het die betaling uit die kleinkas op 23 Mei 2019 na die verkeerde kant van die rekeningsstaat van MKR Handelaars oorgedra. So ons het hulle betaal uit ons klinkkas uit. Maar in plaas van dat hulle ons rekening toe nou gaan minder maak het, het hulle ons rekening gaan meer maak. So die fout moet reggemaak word op die rekeningstaat en die rekeningstaat word reggemaak in die krediteerde versoeningsstaat. So met ander woorde dit gaan wees krediteer klinkkas bewys. 12 op 23 Mei. En hier gaan ek nou weer, ek kan dit nie vir daar Antoni. Onthou net gaga dit moes aan die kredietkant opgeteken gewees het. So ons het dit nie daar opgeteken aan die kredietkant nie. So met ander woorde, ons moet dit dubbel gaan regmaak. So dis 610 maal dit met 2 om die totale bedrag dan reg in te skryf. Dit beteken dis hy moet gekrediteer word met 1220 rand. Nou ons laaste transaksie voordat ons kan gaan kontroleer waar lê die foute oral is, is twee inskrywings wat ek vir gesê het 'n betaling van 9000 rand op 26 Mei 'n Faktuur 219 vir kredietaankope van 2480 op 29 Mei 2019 is nog nie deur Snappy Chefs op die rekening staat inberekening gebring nie. Nou, dit beteken dus dat die transaksies het plaasgevind, ons het dit al reeds aangeteken, maar hulle het nog nie. So daarom moet ons dit net op die stadium gaan byvoeg by my krediteerde versoeningstaat. En jy gaan nou die magie sien rondom hierdie gedeelte wat ek vir jou gaan wys se so, die eerste een is betalings kom kom ons nee kredietfakture is aan die debitant 2 480 ons het 'n betaling ook gehad op die tot 29 Mei ons te betaling gehad op 26 Mei so krediteer die betaling op 26 Mei en dit was gewees 'n bedrag van R9000 Nou gaan ek gou vir iets wys. Onthou gogga wat het ons vir hulle gesê met die bankversoenings dat dat as jy 'n debiet en 'n kredietkant het dan moet dit altyd balanseer. Hier gaan presies dieselfde moet gebeur. Nou, jy kan sommer dadelik sien daar's 'n 17000 en 'n 7000 en daai kredietkant gaan definitief nie daarby uitkom nie. So kyk gou-gou hier. Die debietkant gaan ons bymekaar tel: 17000 + 4300 + 7140 + 3080 plus 2480 en dit gee vir my 'n antwoord hier onder van 34000 rand. Nou dan nog gou. Hy moet balanseer. So dit beteken die 34000 rand moet ons aan die kredietkant ook gaan toon. Nou kyk net gou hier. Hier is nou so maklik. Ons het mos nou ons totaal minus die 9000 rand wat aan die kredietkant staan minus die 1220 minus die 415 korting wat hulle nie vir ons toegestaan het nie. So met ander woorde, ons antwoord moet wees 23365. En dit moet wees die kredietsaldo volgens krediteer Grootboek. Kredietsaldo volgens die krediteerde groepe. En kom ons gaan toets dit. Kyk gou-gou daarbo. Daar het ons mos na ons berekening. So kom ons toets hom. Ons saldo wat ons gehad het aan die begin was 1575. Toe was daar daai fout van die dubbelinskrywing van die R12000 wat ons mos reggemaak het, maar was aan die verkeerde kant. So dis plus die R24000 minus die 3600 rand wat ons te min aangeteken het in terme van die terugsendings wat ons gedoen het plus die rente wat hulle op ons rekening gegee het van 1390 en daar kan jy sien kom dit uit op 'n bedrag van 23363 23365 daar kan jy dit sien Ons hy keer net verander da, daar. Skus, daar's ek nou die verkeerde gedeeltjie. Ons se keer verander. Ek wil hê ons moet net daai gedeeltjie vir jou daar uitlig. En dan kyk hieronder. Daardie twee bedrae moet dan presies dieselfde wees. En dit is dan die aanduiding Matrix dat jou kredieteerder voorsiening staat korrek is. Baie dankie dat jy weer eens jou tyd gespandeer het by hierdie sessie van ons. Die kredieteere versninningsstaat moet nou net gaan oor oefening en ek hoop dat julle dit op die stadium redelik maklik sal kan regkry. So Matrieks, geniet die res van jou donderdagmiddag. Ons sien julle môre vir ons laaste sessie van die week. Ek sal net seker maak, maar ek dink ons praat môre oor BTW. Sterkte en geniet julle dag.